Groete aan almal. In vandag se video kan ek op bywoorde fokus. Inleding, die taalstruktuur, bywoorde. Die leesdoelwit. Leerders sal weet wat bywoorde is. Leerders sal die verskil tussen bywoorde van tyd, plek en wees ken. Pas hulle begrip van bywoorde toe. Wat is 'n bywoorde? Die bywoorde is 'n woord wat die werkwoord beskryf en vir ons inligting daaroor gee. Ons kry bywoorde van tyd, wyse en plek. Daar is twee punte wat ek wil hê jy moet onthou. Soek eers na die werkwoorde in die sin en tweedens vra jouself waar dit gebeur het. Kom ons kyk na die eerste bywoorde. Bywoorde van plek. En doen die voorbeeld. Kom ons kyk na die sin. Die hond slaap in die huis. Wat is die werkwoord? Slaap. Laat ons nou die vraag vra. Waar gebeur dit? Of met ander woorde, waar die werkwoord gebeur? In die huis. En dit is jou bywoord. Laat ons nou aanbeweeg na die volgende bywoord, bywoord van tyd. Ons gebruik desvelde punte om ons met hierdie voorbeeld te help. Behalwe dat ons nou die vraag verander na wanneer word dit gedoen of wanneer word die werkwoord gedoen. Kom ons kyk na die sin. Ek eet elke oggend. Wat is die werkwoord? Eet. Kom ons vra nou die vraag wanneer dit gedoen word. Elke oggend. Kom ons doen die laaste bywoord, bywoord van wyse. Ons gebruik dieselfde punte, maar verander die vraag na hoe word dit gedoen. Kom ons kyk na die sin. Die seun hardloop vinnig. Wat is die werkwoord? Hardloop. Vra jouself af hoe dit gedoen word. Vinnig. En dit is jou bywoord. Die formatiewe assessering is 'n instruktiewe manier om jou kennis van bywoorde te toets. Jy sal die korrekte bywoord in die sin kies. Meervoudige keuse, 7 punte. Kyk na die sin en kies onder watter groep dit val. Tyd, plek, wyse, 6 punte. Gebruik die bywoord om 'n sin te skep. 12 punte. Kies die korrekte bywoord in die sin. Die spasies invul. 6 punte. Totaal 31 punte. Ek hoop jy het hierdie video geniet en nou 'n beter begrip van bywoorde.